Dit is so lekker om weer saam met julle te kan kuier. Ek mis julle regtig so baie. Ek hoop julle het daarin 'n baie goeie week gehad. Is julle reg om julle lyfies warm te dans en te sing met alles in julle vir ons Papa God? Staan dan saam met my en dan sing ons lekker saam. Jy het die praise and worship net so baie soos ek geniet. Ons gaan vandag praat oor 'n baie belangrike emosie wat heeltemal buite beheer kan raak. Emosies is basies wat ons voel in reaksie op wat rondom ons gebeur. Al ons emosies kom van God af en dit help ons om te kan cope met dinge wat om ons aangaan. Maar net as ons dit op die regte manier gebruik. Dit beteken, as ons gevoelens buite beheer laat raak, raak ons ook buite beheer. En dan maak ons ander mense seer. En dit is nie goed nie. Daar is so baie stories in die Bybel van mense en ook Jesus, wat op 'n baie naby of goeie verhouding met God staatgemaak het. En dit het hulle geleer om dinge op sy manier te doen, om hulle te help om hulle emosies beter te kan hanteer. Laat ek gou jou beste kwaai gesig sien.
Ja, as ons kwaad is, word ons allemaal so geskit soos hierdie blikkie koeldrank. Of hoe? En dan... Wat? Wil jullie nie, ek moet het oopmaak nie? Maar hoekom nie? Okay, laat ek het dan nou maar neersit. Ons onthou vers vir vandag kom uit Jakobus 1 vers 19. Julle moet allemaal vinnig wees om te luister, stadig om te praat en nie te gauw kwaad word nie. Joe, dit was nou so baie om te onthou. So kom ons speel 'n speelietjie wat ons dan gaan help om hierdie vers beter te kan onthou. As ek jou die prentjie van die mond wys, moet jy stadig beweeg in slow motion. Het jy dit? OK. As ek jou die oor wys, moet jy so vinnig as wat jy kan op een plek hardloop. OK. Dit gaan baie pret wees. En dan as ek vir jou hierdie verkeerslig wys, dan moet jy vries. Ja, net so. Is jy gereed? OK, kom ons gaan. Mooi julle, julle lyk so funny. OK. Dis hy. Vinnig hardloop. Mooi. Hou aan hardloop en vries. Dis hy. Mooi julle. So kom ons almal sê net gou weer ons onthou vers. Julle moet almal vinnig wees om te luister, stadig om te praat en nie te gou kwaad word nie. En dit staan in Jakobus 1 vers 19. Nou, daar is baie dinge wat ons kwaad kan maak, nê? Selfs die kleinste goed. En dan laat ons dit opbou en opbou en opbou en uiteindelik poef, ontplof ons. En dan sê ons dinge en doen ons dinge wat ons nie kan terugvat nie. Steek jou hand op as jy al ooit so kwaad geword het. Ja, selfs ek. Wat van hierdie laaste week? Nou kom ons kyk na 'n toneel uit die fliek Inside Out, waar die woede karakter, die een wat kwaad word, heeltemal buite beheer raak. En dan sien jy die woede wat dan oorneem. Wait, did he just say we couldn't have dessert? That's anger. Cares very deeply about things being fair. So that's how you want to play it, old man? No dessert? Oh, sure. We'll eat our dinner right after you eat this. Right, here comes an airplane. Was jy al ooit so verskriklik kwaad soos daai mannetjie? Dat jy sommer heeltemal buite beheer raak oor alles en almal jou net heeltyd kwaad maak? Wel, ouens, raai wat. Daar's goeie nuus. Want die goeie nuus is dat God sê dat hy ons die selfbeheersing sal gee wanneer ons dit nodig het. Jy kan net stop. Diep asemhaal. Eerder wegstap van dit wat jou kwaad maak en dan gaan bid en gaan praat dan met God. En so leer ons dan om ons emosies te beheer sonder om mense rondom ons en vir die wat ons lief het seer te maak. Kom ons kyk wat die Bybel daaroor te sê het. Daar's 'n boek in die Bybel genoem Nehemia en dis oor 'n man met die naam Nehemia. So wat kon dan vir Nehemia kwaad maak? 'N Hele boek in die Bybel is dan na hom vernoem. Hy het eintlik baie redes gehad hoekom hy kon kwaad word. Jy sien, Nehemia het verskriklike slegte nuus gekry. Die muur in sy tuisdorp Jerusalem is deur mense afgebreek en hulle het sy hekke met vuur gebrand. Dit beteken dat al die vyande van Jerusalem kon insluip en steel net wat hulle wou.
Nehemia het toe met God gepraat en besluit om terug te gaan naar Jerusalem toe, om die muur te gaan herbou. Maar hy het geweet, hy sou dit nie alleen kon doen nie, en hy vra toe allemaal wat hy ken, om saam te kom en te help. Kan ons dit oorbou? Ja, ons kan! Maar hier is die probleem. Daar was baie slegte mense wat nie wou hê die muur moet weer gebou word nie. Een van hulle was Sanballat. Wag, was daar rarig iemand met so'n naam? Ja, Sanballat. O, oh, het hom. Sandkasteel! Nee, Sanballat. Anyway, Sanballat het verskriklike lelike goed gesê vir Nehemia. Ek weet jou, Nehemia, het toe verskriklike lelike goed teruggesê vir hom. O, ja, kom. Eindelijk nie. Nehemia het niks vir hom gesê nie. Hy het gebid tot God en aangegaan met sy werk. Sanballat het niks daarvan gehou nie en toe net nog meer mense gaan haal om saam met hom vir Nehemia en sy vriende te spot. Sanballat en sy makkers het tot gedreig om vir Nehemia dood te maak. O, jyna, ek weet jou, Nehemia het toe groen geword van woede. Nee, in plaas van terugbeklei, het hy vir God gevra om die mense wat hom kwaad maak uit te sorteer. God het toe vir Nehemia gehelp om selfbeheersing te hê. En selfs al was hy geboelie en het baie redes gehad om kwaad te word, het hy gefokus geblei en vertrou op Godse hulp en hy bou toe die muur in rekordtyd. Wag 'n bietjie, Nehemia vind uit die muur is gebreek, hy word gespot, sy lewe was in gevaar, en selfs al was hy kwaad, het hy kalm geblei met selfbeheersing? Ja, dis heeltemal reg. Jy sien, ons allemaal word soms kwaad, maar dis wat ons doen daarmee, wat kan help of kan seer maak. So, wanneer ek nie kry wat ek wil hê nie, of as iemand my boelie, mag ek kwaad word, maar dis hoe ek reageer en optree wat die verskil maak? Net so! Of... as iemand vir my kwaad is, hoef ek nie terug kwaai met hulle te wees nie. Jy het dit. Wanneer ons voel dat ons begin kwaad word, sal God vir ons ook selfbeheersing gee, net soos wat hy vir Nehemia gegee het. Sjoe, so hoe het Nehemia en sy vriende dan hulle woede hanteer? Ja, jy's reg. Hulle het nie so kwaad geword dat hulle koel heeltemal verloor het nie. Nee, God het vir hulle die selfbeheersing gegee. Selfbeheersing beteken dat wanneer ons kwaad word, ons nie mense hoef te slaan of te skop of om 'n deur toe te klap nie. En selfs partykeer seer woorde te skree nie. Nee, al wat ons moet doen is om te stop, tyd te neem om asem te haal, en om stadig te wees om te praat, soos die Bybel ons geleer het, en nie dinge te sê waaroor ons later regtig spyt sal wees nie, maar dat ons eerder sal luister na wat God te sê het, want God is altyd by ons om ons te help. Hy help ons om die regte ding te doen in enige situasie. Maar dit herinner my, kom ons kyk wat het toe gebeur met die blikkie koeldrank nadat ek het geskit het en dit toe net laat stilstaan het vir 'n paar minute. Dink jy ek kan dit nou oopmaak? Kom ons kyk. Tada! Daar het jy dit. Net soos hierdie blikkie koeldrank. As ek kwaad word, kan ek leer om te stop en selfbeheersing te hê en vir God te vra om my te help. Kom ons bid. Vader God, dankie so baie dat U altyd vir my sorg. Ek weet nou dat as ek kwaad voel, kan ek U altyd vra vir U hulp en dan sal U my help om kalm te wees, sodat ek altyd die regte ding kan doen. In Jesus naam. Amen. Dis hy julle. Hoop julle het 'n baie lekker week en dat julle gaan onthou wat ons geleer het. Ek weet julle kan en ek glo in julle. Onthou om vir my julle foto's en julle video's te stuur. Ek mis julle regtig baie. Sien julle volgende keer. Bye bye.